Hendrik, jy het genoem, dit is baie belangrik om jou inspeksielys vooraf te doen, voor die seisoen begin. En daar is natuurlijk baie slytasie komponente op een stroper soos die. Wat is die belangrikste punt wat jy sal deurgaan voor jou seisoen begin op jou stroper? Jacques, jy praat so van slytasie komponente, daar is 'n klomp van hulle. So, belangrike goed sal ek nou uitwys sover ek weet, maar daar is hengse klomp, eintlik alles wat beweeg, moet deurgegaan word. En ek wil amper vir jou sê, die goed wat gereeld of meer gereeld probleme gee, moet jy amper ekstra in die stoor hê. Maar nou sal byvoorbeeld, as ons so gaan stap, kan jy wys. Byvoorbeeld, as jy kom hier, wat ook nou die hart van die slikketting is, is jou hele aandrywingsboks. Ons praat van 'n Mickey Mouse gearbox hierso. Nou, as hy gaan, is daar nogal baie goed wat saam vervang moet word. En daar wil ek amper, hey ouwens, jy moet voorseisoen daar hele gearbox afhaal, te sien die slytasie op die rad, en dan ook jou ketting se sprokkits. Jacques, want as hierdie radkas asie slytasie groot raak, begin hy die hele as wat deurgaan met die sprokkits se splines ook opeet, en jy stroop nog so, en dan skielik staan jou slikketting. En dan is dit een hele, vervang jou sprokket as, en dan raak het een rarke die roeping. Ek is op so'n punt waar ek nou nie een spaar radkas het nie, want dit is een duur ding, maar ek het wel die assie en die seals en bearings wat binnen is, het ek voorraad, en dan ek het sommer een spaar sprokket ook, want baie keer is dit een instrooptijd wat gelijk aan jou boere trek, en dan is dit jou ongelukkig daar nou nie so een is. En voorraad staan, en dan is jy wacht. En dit is belangrik wat jy sê, dit is in die voorkant van jou stroper waar alles begin. So dit is 'n belangrike komponent om seker te maak dat. Hierdie is 'n baie belangrike komponent, en ook die bearings wat volg op dit, wat hierdie PTO vasthou en sy balans vir hom gee. So dit is, as jy dit nie het nie, kan jy niks voorin toe doen nie. So, as jy so omstap, hang af hoe was jou vorige seisoen, of jy enige klippe of iets geslik het, dan moet jy maar jou binnen by jou, in jou router cage, al jou cages deurgaan en jou transportwyns of hulle gebuig het, want dis nou weer die hart van jou dors area en jou vloei van jou materiaal. So, kyk na die type goed wat nie, wat verloor het, jy kry maar met hierdie geskittery goed wat afkom. Ketangs op jou uitgooi augers, al jou bewegende dele hier, jou sieve is een ander volgende ding wat kan toedruk, soos jy, as jy dalk 'n klip of iets geslik het, of iemand wat vir jou skoon gemaakt het, dalk per ongeluk bo op jou sieve getrap het, seker maak al jou sieve kaste se vingers is mooi oop, en kyk na jou discharge chopper, wat ook baie, as hy nie reg werk hier, dan blok jy verstop jou hele stroper, so, dit is een baie belangrike item hier aan die kant, want hy het een hoog en een laag spoed, en die bearing wat hier hele ding aandryf, hy werk hard in die hoog spoed, so hy word warm, en dit is een ding wat jy recht hier moet kreeg. Ja, daar is slytasie wat betrokken raak, so dit is waar, al as jy nou een bykie natter sojas begin stroop, nat materiaal, hy werk harder, en ook jou belangrike ander ding achter, vooral ons met die geen bewerking, wil ons sê, ons moet baie mooi uitstrooi aan die achterkant, galig, vir die afbreek ook van die materiaal, en ook vir die volgende implement wat voorbij kom, ons plan daarna, so jy wil nie jou planter moet sikkel, om dier die materiaal te beweeg nie. Andersens is het maar om op jou dienste te bly, jou voorseisoen, as jy nabij het dienst is, dan sal jy gewoonlik, maar net sorg dat jy jou filters en al jou goed in plek het, want jy gaan dalk een week of twee stroop, en dan is jy op die dienst. Die dienst is maar een diering oor die algemeen, so ek wil sorg dat jy maar jou ure tot op wat jy kan benut. So Hendrik, dit is baie belangrik om jou voorseisoen proactief te beplan en seker te maak jou inspeksielys is volledig gedoen op die stroopers. Dit is reg, ja. En dit is ook goed om ander boere ook te vraag, of technikus te, wat goed wat algemeen geplaat in een seisoen, klein goedjies wat jou groot geld kost. Bijvoorbeeld, in die tank het jy gearbox wat klein gearbox is, en as hy olie lek met al die stofraas, tel jy het nie op nie. So, dan kost dit jou baie geld en jy kan ook niks doen sonder daai nie. So, dit is, om olievlakke te kyk, gereeld kan jou baie geld spaar.